In 1983 toe ons vir Turffontein gekoop het, was my pa se ideaal nog altyd gewees om 'n John Deere te koop. En ons het ons eerste John Deere gekoop by 3140 vir R32 000. En daar het ons John Deere begin. Eerste 3140 en ons stroper was 'n 1068 John Deere. En dit het net aangegaan en ja, ek is trots om te sê ek is 'n Afgri kliënt. Hulle verkoop ook nou al die Rovic planter waarvan ons een het. So ons koop eintlik alles by hulle. So ons planter kom van hulle af. Hulle verkoop Amazone strooiers en dan ja, al ons trekkers, spuite, stropers koop ons by hulle. En dan ja, hulle diens is ongelooflik. En ek dink John Deere se tegnologie is van die beste in die mark. Ek dink nie daar's van die ander fabrikate wat by dit kom nie. As hulle nie altyd die regte part daar het nie, net die gesindheid hoe hulle ons hanteer, want daar is maar baie keer moet ons 'n plan maak. Almal is daar, van die parteman, die werkswinkelbestuurder, almal maak 'n plan om daai masjien net aan die loop te hou. Ons moes ons stropers nou vervang en ons het twee nuwe stropers bestel by Jaco. Jaco het vir my gesê hulle gaan eers later in Augustus hier wees en Jaco het my gister gebel, toe het hulle die laaste ene afgelaai, so al twee stropers is nou hier. So ons kan nie wag om te gaan kyk en 'n bietjie wiele te gaan skop nie. So ja, dis nou iets nuuts om na uit te sien. Maar ons is baie opgewonde en ek hoop die reën kom dat daar sommer 'n lekker oes sal wees en ons lekker gaan oes met daai twee nuwe stropers. En dan Jaco, ek en Jaco het nou al eintlik vriende geword. En ja, dis baie keer moeilik, want baie keer as ek by Jaco in die kantoor instap, daar is daar maar dingetjies wat ons moet uitsorteer. En dan sê ek vir Jaco, "Oké, vir die volgende halfuur kan ons nie vriende wees nie." Dan moet ons maar gou 'n bietjie besigheid praat en 'n bietjie arm druk. Maar gelukkig as ons daar uitstap en ons het dit uitsorteer, dan is ons weer vriende. So dis lekker om met hulle te werk. Dit is regtig 'n bekwame span en hulle is professioneel en hulle dra altyd die kliënt se belange op die hart om die beste so vinnig as moontlik te doen.